Goeiedag almal, my naam is Dikkie Kommandeur, trokbestuurder by JAC Motors Suid-Afrika. Ons verwelkom julle hierso. Dit is ons 4 ton N75 EV vol elektriese trok. En dit is ideaal vir last mile delivery soos ons dit is. En ons kan verskillende bakwerke op die trok sit, van drop sides, flatbeds, van bodies tot liners. Die afstand op 'n vollading van die batterypak is so 200 km en ons het kliënte soos Takealot, DSV, DP World en Blue Ribbon en nou selfs Eskom ook. So dit is baie baie lekker vir ons. Ons is al die afgelope 4 jaar het ons die elektriese trokke in Suid-Afrika. Ons is die eerste kommersiële vervaardiger en verskaffer wat elektriese trokke in die land het. Ons het sover so amper 2 miljoen kilometer met hierdie trok gery. En die onderhoudkoste is oor 100 000 kilometer omtrent so 25 000 rand. So as jy dit verskil na die dieseltrok, is dit natuurlik baie baie fantasties. Die energiegebruik, ons praat van brandstofverbruik, maar nou praat ons van energiegebruik. Per kilometer is so R1.25 per kilometer op 'n vol 7.5 ton GVM voertuig, né? Die batterypak op ons trok is 106.95 kWh. Daar's vier batterye op die trok, twee op die linkerkant en twee op die regterkant, en die waarborg op die batterypak is 6 jaar 300 000 km. As ons oor die eienskappe, veiligheidseienskappe van die trok praat, natuurlik kom hy met vol ABS, Advanced Emergency Braking System, airbags vir albei die drywer en die passasier en ook hill start assist. So ja, dit is ons eerste model wat ons ingebring het, ons 4 ton trok, maar as ons praat van ons reeks wat ons nou ingebring het, praat ons oor ons X200 EV wat teen 1.9 ton kan laai. Die trok kom met 'n 5 jaar 100 000 rand onderhoudplan en ook die batterypak waarborg op die trok is 8 jaar 400 000 km. Ons is ook besig met ons product plan, soos ons sê, waar ons 9 ton elektriese trokke ook in die toekoms gaan inbring. Ons nooi julle graag uit om na ons webwerf te gaan, www.jacmotors.co.za. Daar kan julle ons volle reeks van voertuie ook sien.